In die gees is ons allemaal die vrouwens. Ons is allemaal deel van die bruid. Ons is allemaal die Eva, kan jy sê. So wanneer die skrif begin en God skep die mens in sy beeld, dan skep hy hom beide mannelijk en vrouwelijk. Hierdie mens wordt geplaas binnen in die tuin van Eden. En hierdie mens wordt alleen. En God haal die vrouw uit die man uit. En ewe skielik kry sy een nieuwe naam. Sy word nou ewe skielik wie? Mannen. Of die Engels noem dit, woman. Wat van waaraf voorkom? Waar kom hierdie woord woman vandaan? Womb, man. Die oerding wat God oor jou geroep het, is dat jy mannen is. Jy is womb, man. Jy is die een wat lewe kan gee. Lewe kan voortbring. En dan gebeur daar die ding met die slang, en na die val word sy nou weer een nieuwe naam gegee. Ewe skielik is sy Eva, life giver. So, ek wil hê ons moet dit uit 'n ander perspektief uit sien hierdie ding. As God na ons allemaal kyk, is daar een oerbeeld wat God het van wie ons allemaal moet wees. Dit is eerstens die een wat lewe kan gee. Jy is die een wat geboorte kan gee aan iemand anders. Jy is die een soos Ragab wat spasie in jou kan dra om iemand anders op een beter plek te kry. Jy dra die vermoë, you are the life giver. Nou dit slaan my 'n ruk terug, om nou hierdie is 'n ontsaglike geheimnis, waaroor mens moet sela vir 'n rukkie. Nee? Wanneer die slang opdaag in Genesis 3:1, ewe skielik is die slang daar, en die skrif sê die slang was listiger as al die diere van die tuin. Is dit nie opvallend, dat die slang het nie 'n saak met die man nie? Die slang het een fokus, en die fokus is die vroulikheid. Die vermoë om lewe te kan gee, die vermoë om te kan baar. Die slang praat nie een keer met die man nie. Nou kyk, julle mens moet regtig nou stilstaan en hierdie geheimenis bedink. Daar is een ding wat in gevaar is, en dit is dat die slang bezig is om jou vroulikheid te probeer perverteer. Want wanneer die vroulikheid geperverteerd is, jou vermoë om lewe te kan gee, dan vind die val plaas. Hy praat nooit met die man nie. Sy enigste agenda is om jou baarmoeder toe te maak. En wat sê hy vir die vrou? Is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie van al die bome van die tuin eet nie? Want as julle van hierdie vrug eet, sal julle wees soos God. Wat doen hy eintlik hier? Hy sê, dit wie jy is, vrou, is nie genoeg nie. Jy moet 'n klomp dinge doen om soos God te kan wees. Die vrou val in die vangnet van haar diep gesetelde minderwaardigheid. Dit is die struik, die tou om jou voete, die ding wat maak dat jy nie iets voort kan bring nie. Die feit dat die slang die hele tyd besig is om jou te kom byt en jou te laat voel dat jy dit nie maak nie. Jy kan nie meer iets voortbring nie, want jy voel minderwaardig oor wat jy het en wie jy is. En die oomblik wanneer jy so voel, dan kan jy nie iets bied vir iemand anders nie.